Hierdie kombuisinsetsel word aan jou gebring deur Black Mountain Foods. Welkom saam met my chef Dino in die kombuis vandag. Soos julle gehoor het van Henny, vandag is gesponsord deur Black Mountain en vandag wat hulle vir my gegee het is 'n ongelooflike deboned chicken wat ingemeng het met baie speserye en soos ek altyd gesê het, ek hou so baie om daai geur in te bou. So dis 'n baie goeie manier om dit te doen en die goeie ding is gereed. Die eerste ding wat jy moet doen is net in die oond sit, los dit en fokus op 'n paar ander dingetjies om jou kosies lekker te maak. So, wat ek al klaar gedoen het, ons hoendertjie is besig om te kook in die oond. Ons sal dit nou uithaal, 180 grade. Hulle sê so it's I think dis hierdie hoender so 570 tot 800 gram. So in die oond 40 minute, 45 minute net om seker te maak dat hy deurkook. Hy's amper daar en saam met dit wat ek vandag maak is my gisselinge patats wat ek hou om elke keer te maak. So wat ek is nou besig om te doen, ek is besig om dit te blancheer in 'n bietjie laurieblare, sout, peper, net om daai geur te begin inbou tot hulle wil net so 'n bietjie sag wees. Uithaal, I'm gonna toss it, ek gaan 'n bietjie opbreek en saam met dit, as jy cool is en jy kan, gee vir jou 'n bietjie eendvet wat ek gaan gebruik en saam met dit roosmaryn en vars knoffel wat gaan net opbreek en saammen en ons kan roast them in that fat om daai geur in te bou. So dit gaan ongelooflik lekker wees. So, wat ek sien, ek dink ons hoendertjie is amper gereed. You just get that hit of those beautiful spices wat nou lekker ruik. I'll say. Jy kan sien nou is what we're going to do is een tradisionele ding is we're just going to let the chicken rest a bit, maar ek wil eintlik doen as my tongetjies gaan hom hier in die pan sit. I'll say, want hy is baie warm. Die vel wat nou bo is, wat ek gaan probeer doen is om hierdie te sny, die vel uithaal om terug in die oond sit, just to crisp up the skin a bit more dan, ons wil nie mes, so hierdie sap wat nou oorbly, ek gaan eintlik gebruik om net, wanneer ons patats gereed is in die einde, just gonna toss it in just to get that flavor through, so ons wil nie, we want to use everything, and I'm just gonna put this nice and gently, let me see if I can get this right. That's it. See, now we don't waste. So it's gereed, put this on the side. En onthou julle, die rede waarom ons hoender nou rus, is wat hy baie warm is, om daai sappe weer inkry in die hoender, because if you cut it too soon, wat sal gebeur? Alles sal uitkom and might be a little bit dry, because it is a chicken, daar's nie baie vet op die hoender nie, onthou dit. So ons sal my 'n bietjie laat rus. So wat gaan ook doen? So nou hierdie begin sny. Wat sê? So steeds 'n bietjie warm, so hy wil net 'n bietjie koel raak, want dan ek gaan die vel afhaal. Jy hoef nie hierdie te doen nie, dis net 'n bietjie meer fancy te wees as jy wil. Let's take this off. Alright. So wat gaan doen onthou? Take the skin off, ek gaan just press it flat. Weer in die oond, ek gaan hom van 180 tot 200 grade, want hy's al klaar 'n bietjie gekook, so I just want to give it that final crisp, dan gaan hom sny en gaan ons gebruik vir 'n bietjie duikel. So terug na die spanboom en ek sien nou vir die tweede segment. Welkom by die kombuis saam met my chef Dino. Soos jy kan sien, my patats is nou besig in daai oondvet te sit en kook. Saam met dit het ons die roosmaryn en die vars knoffel ingesteek. So just gonna 'n bietjie sout, wat sê, bietjie peper, wat klaar 'n bietjie in. So gaan net hierdie laat kook vir so 'n bietjie, I just want to get it nice beautiful crispy exterior, daai onderkant is nou sag, want ons het eers in die kookwater gesit, en daai eerste layer van die geur ingebou, ons hoender is besig om te rus, so alles is amper daar. So, terwyl ek hierdie aangaan, ek wil net julle laat weet, julle kan my volg op my webblad, dis www.thechefdino.co.za. Al my resepte, prentjies, idees is daar. Julle kan my e-pos daar ook stuur. Julle kan my volg op Facebook, Twitter, Instagram, The Chef Dino. No problem, alles is there. So, it's starting to crisp up nicely. So wat ek gaan nou ook doen, terwyl dit aangaan,
So is nou besig om mooi te rus. Daar sy. Die vel is lekker crispy aan die kant af. Make sure this is cool down, ja. Okay, here's my tongs. Wat ek gaan nou doen is gewoon begin sny. Om julle te wys waar hy binne lyk. Multitasking. Dus kyk hier die patats. Sy, begin nou maar lekker geur te kry. Aardappels. So as julle wil 'n bietjie nou Grieks leer, want hier is tradisioneel 'n bietjie meer Griekse dis. It's very easy. Aardappels in Grieks is patates. So this, as ek in Grieks sê, is tikanites patates met roosmaryn en knoffel en sout. Baie maklik. As sy die nou begin sny, let's turn it around. Jy kan sien daai ongelooflike speserye. Jy kan sien hy het mooi gerus. So al die sap bly in die hoender. Dis die belangrikste stuk. Jy kan sien daar sy. Jy kan nou sien, kyk hierso. Nice. En daai stoom wat nog steeds uitkom. Net 'n paar stukkies sny. Okay. Daar sy. Hier is nog gereed. Die lekker ding, jy moet onthou, want daar's soveel geur en speserye wat nou ingebou is in ons hoender. Aan die kant ons nie te veel, you wanna overpower it. So dis hoekom is baie maklike geur ingebou met net 'n bietjie roosmaryn, knoffel en sout. So I'm just going to let these drain a bit. Hier is ons mooi stukkie vel wat ek 'n bietjie meer crispy gemaak het. And I'm just gonna, you want to hear it? That's what you want to hear, that crisp, crisp, crisp. Daar sy, so 'n paar stukkies. Put this in there. Now let's get our plate. Okay. 1, 2. Let's kry een stukkie meer. I like to work in threes. Daar sy. 3. En saam met dit, ons patats. Patates, wat is. There you go. And then your garnish. Tadam. Daar sy. Ons is klaar. Ek sien julle boer vir die einde stukkie. Hierdie kombuis insetsel word aan jou gebring deur Black Mountain Foods.